verstaan seuns glad nie. Die seun vat aan my bout en dit maak my heeltemal ongemaklik. Eintlik maak dit my kwaad, want ek wil nie hy moet dit doen nie. Wie is hierdie seun? Ek sal my nie half te vou en sy neushare uittrek. Nee, boetie, jy kan dit nie doen nie. Jy weet mos dis verkeerd. En teen die verreg. Ja, maar hy kan nie net wegkom daarmee nie. Hy moet verantwoording doen vir sy misbedrywe. Liggie, weet jy wat is verantwoording? Nee. Wie jy die groot mense sê, dit is om antwoord te gee vir die dade wat jy doen. Die seun moet verduidelik waarom hy verkeerd is. Hoe gaan ek dit vir jou sê? 1 plus 1 is gelyk aan? 2. 2, jy sien nie is gelyk aan teken vra vir verantwoording vir wat gebeur het, nê? Ok, nou die uitkomst is dogter plus seun plus boutvat is verkeerd. Die een wat die som verkeerd gemaakt het, hy moet verduidelik waarom dit verkeerd is. Jo, ek was nog nooit goed met somme nie. En die som verstaan ek ook glad nie. Maar al wat ek weet is, two wrongs doesn't make a right. Jo, weet jy, dalk help hier die ene. Verantwoording doen is soos om, ons het mos al gepraat oor oefeninge doen. Jy moet daai goeders oefen om verantwoordelik te wees. Maar dis precies wat ek gesê het, man. Dis soos as jy 'n nuwe selfoon gekry het, is dit jou verantwoordelikheid om hom op te pas. En as hy gesteel word, is gelyk aan moeilikheid. Sjoe, tot ek verstaan dit nou. So dan moet jy verduidelik of verantwoording doen aan jou ouers oor wat gebeur het. Ja, maar wat van die simpel seun? Want hy het vir my gesê, hy is lief vir my. Hy toch, klink vir my, hy hou van jou. Hoe weet jy dit? Maar hy het gesê, hy is lief vir hom. Liefde, liefde. Ek weet van liefde, daar is baie verskillende soorte liefdes. Ek het analise gedoen en hier is die antwoord. Die eerste soort liefde is maaikie liefde. Dit is die type liefde soos van, ek hou van jou en ek dink jy is oulik. Die tweede liefde is die mama en papa liefde. Dit is die type liefde waar hulle ken jou. Hulle weet wie jy is, hulle ken jou as jy soet en stout is en hulle is lief jou, al is jy soet of stout. En die derde liefde, dit is die groot liefde. Dit is die liefde vir iemand wat jy sal dood gaan voor. Ai, professor, dit was daarom maar oulik hoe jy hierdie trappe van liefde vir die niggie opgesom het. Maar wie jy niggie? Jy kry ook ongelukkig hy mense. Wat sê hulle is lief vir jou? Maar dan doen hulle onverantwoordelike dinge. Net soos met drugs en boelies is daar mense wat selfsugtig is en doen goeders wat vir hulle lekker is. Maar dit is verkeerd. Jy mag dit nie doen nie. Dit is teen die wet van die reg. Nou wat is verkeerd? Wie jy niggie, dit bly verkeerd. Niemand mag aan jou privaat dele vat nie, dis teen die wet. Want hy het ons gepraat het van die bubbelkontrapsie en daai goeters. Niemand mag aan jou personal space kom nie. Solly, onthou jy toe ons gepraat het van daai drie zones? Ja, kom ek verduidelik dit gou vinnig weer. Arms reguit, draai in die ronde. So, groen zone. Arms in, draai in die ronde. Dit is jou oranje zone. Gee jouself 'n drukkie, draai in die ronde. Dit is jou rooi zone. Ja, weet jy niggie, en daai plekke moet jy altyd respekteer. Niggie, jou liggaam behoort aan jou en aan niemand anderster nie. In jou rooi zone, hierdie zone, is geslagsdele wat ons noem jou privaat plekke of jou persoonlike plekke. Wie jy niggie, daar waar jy jou swemklere dra, daar by privaat plekke, dit maak jou 'n seun of 'n dogter. En dogters ontwikkel borste, dan moet jy jou swemklere hierbo ook dra. Wat? Sorry, kyk waar is die tyd, ek moet gaan werk aan my nuwe kontrapsie. Ja, en ek moet gaan, patrollie doen. Wie jy niggie, nou laat die manne weg is, kan ek en jy bietjie 'n girlie talk hê. Sit man, dan drink ons bietjie ou koeldrankie en ons gesels oor die bytjies en die blommetjies. Ja, dis nie maklik om oor sulke goeders te praat nie. Ag, ek weet man, wie jy mense is maar bietjie skaam oor jou privaat plekkies en so aan, veral hoe ouer 'n mens word. Maar weet jy wat? Dis nie nodig nie, dis natuurlik.
Elkeen van ons is speciaal en elkeen van ons groei op sy eie tyd. Niks sommer skaam te wees nie. Ek sien party kinders kry hare. Kry almal dit? Wie jy niggie, ja, mens kry hare. Hare op jou geslagsdele, onder jou arms, allerhande plekkies. Wie jy seuns kry ook hare op hulle gesigte. Dan moet hulle skeer. Maar dis alles deel van groot word. Dis maar hoe jy ontwikkel. Maar weet jy, ek het 'n oulike boekie hierso. Maklike antwoorde op ongemaklike vrae. Jy kan dit met pappa en mama deurgaan. Dan kan jy alles leer van die bees en die birds en al die dinge. En dan sal jy ook beter verstaan wat met jou liggaam gebeur terwyl jy groot word in die jare wat kom. Ja, so as iemand, byvoorbeeld 'n groot mens, aan my geslagsdele wil vat, moet ek nee sê en as hulle nie wil ophou nie, moet ek alarm maak. Soos een keer het 'n oom vir my gesê, hy wil my iets wys, iets wat ek nog nie weet nie. Ek was baie nuuskierig, maar ek het geweet dit was 'n trap en ek het toe dadelik my ouers gaan vertel. Weet jy wat, dit is nooit jou skuld nie en niemand mag aan jou vat nie, né? Maak nie saak wat hulle vir jou sê nie, net soos hy oom. Hy wil vir jou liefde gegee het en soentjies en drukkies, maar op die ou einde wou hy iets leliks met jou gedoen het. Ja, ek is spesiaal en hierdie reg om beskerm te wees. Ja, die wet beskerm elkeen van ons, spesiaal kindertjies soos jy. En weet jy wat, as mense dit aan jou doen, noem 'n mens dit molestering. Molestering sê ek vir niggie, dit is net soos mishandeling. Groot mense mag nie sulke goed aan kinders doen nie. Mense sê hulle is lief vir jou en dan jok hulle vir jou. Hulle mag dit nie doen nie. Wat van mama en papa as ek bad? Toe ek klein was het ek nie omgegee as papa my gebad het nie. Maar nou help mama my. Jou ouers is verantwoordelik vir jou. En weet jy wat, dis doodreg as papa en mama jou bad, maar toe jy klein was. Nou dat jy groter word, raak 'n mens bietjie skaam vir jou privaat dele. Dis nou beter. Laat mamma vir sissie bad en pappa vir Boeta bad. Wie jy en partykeer as jy siek is of nie lekker voel of iets is fout en jy gaan dokter toe, moet dokters ook bietjie partykeer aan jou privaat plekke vat. Maar jy moet altyd onthou, pappa en mamma moet toestemming gee. Ag Anstien, ek verstaan nou. Dis soos die drie zones waaroor ons reeds gepraat het. Groen, oranje en rooi. En as die stemmetjie met jou praat, moet jy luister, want partykeer kan die regte goed ook verkeerd wees. Daar's een belangrike reël wat ons altyd moet onthou. Ek moet ander se privaat dele respekteer en hulle moet my geslagsdele respekteer. Maar weet jy niggie, party mense respekteer nie sulke goed nie. Hulle neem video's en al foto's van hulle self en van onskuldige kindertjies soos jy. Weet jy, hulle respekteer glad nie hulle privaat dele of ander mense se nie. Nee, sies kinders mag dit mos nie. Nee, jy's heeltemal reg. Maar weet jy wat om te doen as dit gebeur? As kinders sulke goeie sien, moet hulle dadelik alarm maak en nee skree. Wie? Waar? Wat? Nee, ek het net gesê wat ek sal doen as iemand sulke kaal foto's en goed vir kinders wys. Weet wat? Sulke groot mense en kinders wat sulke goeders doen moet gevang word. Dit is mishandeling as hulle dit vir kinders wys. En weet jy wat? Dit is verslawend. Net soos drugs, veral vir seuns. Ja, en dan word dit jou baas en dan het jy professionele hulp nodig. O, dis baie gevaarlik. Dit is soos om kaal rond te loop, om jou privaat dele op 'n winkelfenster uit te staal. Geen respek. Nee, sies man. 'N Mens loop mos nie kaal in die dorp rond nie. Ag. Sulke mense moet verantwoording doen vir hulle optredes en mishandeling het gevolge. Al is dit jou ouers, 'n onderwyser of 'n vreemdeling. Wie jy niggie, en nou gaan jy terug aan haar boetie toe en jy gaan gryp hom aan sy strot. En jy vertel vir hom alles wat jy hier geleer het vandag. Sissie, en jy moet sy sake vir hom gaan werk, hoor jy? OK jong, ons sien jou weer, hoor? Ek is so opgewonde om met die nuwe Watch Out beweging groot te gaan. Dankie julle, sien julle gou weer. Watch out! Pieter! Luister, ek spesiaal en nie. Ek het persoonlike spasie en dit moet gerespekteer word. Ek het persoonlike plekke en dis privaat.
My bors en my boudes of limits. Al hou jy van my, mag jy nie aan my vat nie. Ek hou ook van jou. Maar dan, as ons gemaat wees, moet ons mekaar respecteer. Is jy in? Ja. Wil jy nie saam met my watch out doen nie? Wat is dit? Wel, as jy glo wat ek glo, dan kry jy 'n watch out oorlosie. En dan staan ons saam teen die goed wat verkeerd is. En as ons weet van die goed wat verkeerd is, dan gaan vertel ons vir 'n groot mens. Ja, kom ons begin sommer nou. Hey, kyk, daar is iemand wat saam met ons kan doen. Kom ons gaan. Watch out! Watch out! Senior! Senior! Mark alarm! Mark alarm! Watch out! Watch out! Senior! Senior! Mark alarm! Mark alarm! Watch out! Watch out! Say no! Say no! Dis Engels. We'll be right back.